Ek wil die rolspelers van dorp welkom sê. Ons span lekker uitstel. Mense ons kan leer. Julle is hier om te kyk wat doen Modi. Nou, hierdie is 'n storie oor 'n spesifieke gesin wat daar die afsterwe van 'n pa toe dat verder gaan na die pa se afsterwe, het hulle lewe in tye gestop. Nou hierdie groep se naam is Shine. En hierdie toneelstuk wat Shine aan mekaar gesit het, self, sy naam is Die Tweede Kans. Nou die rolspelers wil ek aan u bekendstel. Die ma, Cookie, gee vir haar aan 'n klap. En die ma, die dogter, 17 jaar oud, en haar naam is Sanna, gee vir haar aan 'n klap. En dan die ma met 'n seun, die dogter se broer, China, gee vir hom 'n handeklap. En dan het ons 'n modern lid, Marilyn, gee vir haar 'n handeklap. En dan het ons die korrektiewe beampte, Matilda Conradi, gee vir haar 'n handeklap. Dan het ons China se draggie-vriendin, Mina. Dat is die rolspelers. U moet nou baie nuuskierig sit en kyk wat verder gaan gebeur. Okay. Oh my droom, Here Jesus, oh my droom. Oh my droom, kyk hoe lyk my huis. Ai, ek mis so my man vandag. Ag, sy moet my so van dronk aan die bin. Here Jesus, oh my droom. Wie daai hier nog vir my hier? Kom binne. Oh my droom. Here Jesus, oh my droom. Ja. Ek is Matilda Conradi. Ja. Ek wil net weer bekendstel, die sien China Petersen vandag vrydag op haar rol. Dit was beloof dat ek kan hier moet leer. Ja. So kan jy net gaan teken weer as ek was bevestig. Waar Dankie. Oh my God. Here Jesus, speak me through. Lord Jesus, speak me through. My ma, ek sien my ma gaan weer gaan teken. Ek het ton voet kan nie toe kom. Hoe doen my ma en dan? My ma gaan nog gaan in ons huis. That's
ouds van onze gemeenskap te ons vier. China kom uit, maar wat bring het vir hierdie gesin? Wat klaar en duidenis is. Alcoholmisbruik is 'n normale ding. Maar laat ons Hoos, hoe staan die honger? Die honger is vast, maar die hond is los. Mijn ma, ja man, ik heb nog een vrouw voor mijn ma te zien. Mijn ma, kan het even een lager was, man. Janne, mijn ma, die jongen naar buiten, kom je naar de mijn ma niet. Maar ik wil ook mijn ma, de zuster mijn ma. Janne, mijn ma, ik kan ook even mijn ma laten. Mijn zuster, Janne, Sanne. Ze ligt toch al mooi. Maar mijn ma hier is goed. Wat gaat hier aan die storing? Hier, ik weet het van de schimmel. Zij schimmel niet jou, maar zij zorgen voor een drep. Mijn ma, nou die jong van haar, heel dag binnen zwak. Maar echt, wat zijn dat? Ik ga dan zijn staan. Ik heb nog niet binnen, dan is het zo zwak maken. Maar ik kan het niet waar niet. Ik kan het niet zien. Het is op een roer en weer bij rustig en weer bij stuk. Maar echt, mijn ma, ik ga dan zijn staan. Het zijn dat. Niet door op mijn ma, het zijn dat. Ik ga dan zijn staan. Ze wil weer van Hey, wacht even. Maar, Ik wil zeggen, ze kan je niet zeggen. ik ga je maar. Ik wil zeggen, ik ga het maken. Mensen. As het is so nie, Mrs. Bianca. As het is. Yes. Jong toe ek jong was ek baie oor het droom voor. Want sy gekos en hulle het my binne gedra. Maar mense maar kom toe, wat gaat verder gebeur met China? Wat gaat verder gebeur? Met hierdie gesin wat daar klaar en skerp is. Laat ons toe. Als de lichten zijn terug, maak op aan, je nooit van mij, zijn terug, maar als ik licht kan, hoe op dat, hoe op dat, zijn terug. Als de lichten kan, hoe op dat, wie dat zegt, ik kan het gaan. Mijn ma! Kijk, dit wat gaan in onze huizen. Mama, kijk, dit wat gaan in onze huizen. Kom, en zij komt aan. Kom eens. Kijk hoe we kunnen. Mijn ma! Mama, los die wijn. Kijk, dit wat gaan in. Kijk. Ja, mijn ma. Mama. Kijk, dit wat gaan in. Kijk, dit. Alles. Kijk, dit. Mensen. Ik denk aan Anna, Bianca. Dat is nog klein. Ik moet veel geworden. Ik en jouw broer, Boelie. Oost en West. En alcohol het in ons is ook niet zo groot oorlog gezien. Ik zat nog in een Siewert vertrek wonen, toen weet die school toe. Toen zat ons buiten, bij die paar karige meubeltjes, bij die groot municipale soort aan. Maanpas en dan verslaafd. Die uiteinde van alcohol en narcotica. Daar was nog niet drugs van haar jaren. Die was dus maar nog net een sleuteltje dagje. En ik heb ook een dag al een keer bij jou zoetbekje en eigen. Maar, en hierdie dag is dit die bekendste toneel in baie van ons huishoudings. Maar, ons hoop die Pietersens, Salon,
sal verander soveel dit kan. Dit laat my van af en baie goed op my woorde uit te kom. Dit het my baie goed gedoen. Ek het 'n baie lekker dag gehad. My moeder kan jou uitleef. My moeder kan jou alles vertel. Dit het binne my. Hoe gaan het? Kan jy so direk? En my broer as 'n grap. So ek weet nie wat ek kan doen, ek voel nie gelukkig gewoon is. Ek was ook in 'n goeie huis. My pa, elke dag. Ons moes op straat te gaan, sodat ons kan. Maar dan het ek ook 'n huwelik gehad. Wat ook stukken was. My man het uitgegaan. Ek moes vir my kinders slaap. Maar nadat ek my moeder uitgegaan, toe het alles verander. Dan, ek stel jou aan vandag, ek en jy moet gaan met my moeder. Right? Dit is die centrum wat aan die einde van die dag. As het bereid is, dan is het van my gaan. Ek wou as suspensie in die lewe. Die aard. Ek kan ons ook nie dis se lewe. Ek moet vir ons almal sê. Ons van Tausreville. Ek kan nie maar 'n ander plek gaan. Want ek is 'n boerling van Tausreville. Saakie wat die groot geraak het. So Sana het uiteindelik begin hou kry. Maar of sy dit dan gaan aanvaar en of sy dit gaan toepas aan haarself af. So ons gaan sien die volgende fase en dan aan die Petersens gesin. Goeiemôre my kind. Ons Sana na jou. Sana as 'n verskillende geval. Maar ek dink
Jy is meer as jou verlede. Jy is meer as jou omstandighede. Jy is meer as jou stikkende huisomstandighede. Jy is meer as jou finansies. Jy is meer as jou gesondheid. En die beste van alles, jy is meer as jou stikkende familie. Jy ben die regte plek. Sana, wil jy vanmorgen van my jou storie vertel? Ek kom met huis en waar ek is hier gekry. Ek was stikken. Ek was bang. Ek het nog niet gekomen met myself in my leven. Ek wou my zwangerskap beëindigen. En ek kan nie meer in die huis saam met my broer, wat my pa reeds onder die grond geneem. Hy het my pa gestres dat my pa as toen met haar kan vangen. So ek kan nie meer, dis goed ek geteken dat ek kan nie meer na die huis lewe nie. Ek is so stikken in die lewe. Sana, ek het in 'n huis groot geword. Ek was 'n baie slim dogter. Ek was so graag as ek matriek gehaal. Maar ek kon nie, want my pa in die huis beheer. Weet jy wat hy gemaak? Hy het ons geleer steel op die grootste mark. Nie te winkel, voorzieners was winkel. Daar gaan saans gaan jare hier na my broers om die dag te kom, om in die winkel. Verleer was daar nie kans nie wat my pa wil. Hy wil nie werk nie. Ek gesteel goed met inkom. En ek was bitter toe. Ek het hom gehaat vir die omstandighede waarin ek is. Ek wil vir jou vandag sê, Satters. Toe ek na Morning toe kom, met hy, wat? Hy seer. Toe leer Morning vir my, jy moet eers vir jouself healing kry. En vergifnis vra vir jou. Dit wat in die verlede gebeur het jou. Stikkende verlede, jou lelike verlede. Dis meer dan dit. Maar jy eer vir jouself. Maar jy is meer dan as jou verlede. Jy is meer dan as jou omstandighede. Jy moet in die God gaan opsteek vir jou familie. Wat toe ek by Morning tot by myself kom en ek gelees is van my innerlike mens, toe kan ek my droom uitleef. Ek kon toe dit wat ek baie graag as kind wil doen. Ek het daar gesê, aan my stikkende omstandighede het ek gesê, een dag is groot as wat ek kinders in die straat aanmaak. En Morning het my droom laat ontdek dat wat ek in my kinder daar en dat ek waar daar is 5 kinders in my huis wat uit die omstandighede kom. Maar jy graag is meer dan met meer sessies kan die bekers in jou maag kan begrip en My hart ek het morgen baie kipte. Sy probeer vir en my hoe dink jy? Gaan die paar sessies wat sy nog gedoen het vir so 3-4 maande. Gaan dit sy na jou? Gaan dit nou omstandighede jou van? Al wat ons kan doen is wacht en kyk. Ek sê altyd, waar die Here in naby is en met die hand naby is, so ons kyk wat in die geval gaan jou.
weer dat kom sê dat ek jou vrede gemaakt dat ek mami kan vergeven vandaag. Dat ik aan mami gesmeed of gedoen heb. My suster en my mama, ek het nou gehoor, jy goed wat my suster praat, my ma en my suster, jy goed wat sy praat, dat ek ook daar in tronk geleer, hulle gerehabiliteer daar my ma, maar bleef die nommer van die manne, kon ek ons nie toe goed raak sien. Maar vandag, my ma, vraag ek van my ma, en van my suster man begifnis, van wat ek aan julle gedoen het. Ek kom met my hart in my ma om vir julle te vraag om vir my te vergewe. Want die dinge wat ek gedoen het, my ma, het was nie reg nie. Maar my ma, ons huis kan weer regkom. Ek weet my ma, as ons huis gaat regkom, dan gaan ons een regte familie wees. Maar wil hy, my ma en my suster man, om vir my vergewe, ek wil nie net sy daar wees nie. Wat die maar anders is. Jaren later, maar wat denk jullie? Je hebt verandering in jullie is ook geweest. Je hebt tijden veranderd. Je hebt samen iets van een leven gemaakt. Je hebt daar maar een boekje naar het geluisterd geworden. Soms is het zoals maand, zoals jaar. Alle dingen zijn gericht. Maar je hebt daar verandering. En die Pieter is niet gekomen. Wat gaan zien we volgende gedeelte? Om daar verandering te komen. En ik weet het wel. Maar ik weet, zoals ik vandaag sta, niemand had mij gekend misschien. Als die mensen mij gekend ook nog. Ja, dat was het. Ik weet dus dat ik mij... Ja, toen ik mij was. Was het heel mooi gezicht. Maar nu sta ik hier. En jullie weten, redig, ondanks alles met onze speciale gasten, ondanks alles. Redig, was mooi in daar. Mooi in de redig voor ons iets goed doen. Dat ligt veranderen. Dat is niet ons. Regel onze schoolpensie. Wat die stuk vandaag voor jullie geven. Maar ons wil het echt dat jullie kan. Daarin dragen. Neem opvang op. Want in de toekomst zal je dat nodig hebben. Het zal niet zo'n beetje in de mensen. Maar dat is voor zijn jaar wat we worden gegaan. En een jaar is 12 maanden. En ja, weer bij hen. En een jaar weer bij hen, dat is 12 maanden. 365 dagen. Yes, absoluut. Verstaan? Denk zo aan mijn jaren. Als ik dan 19 jaar bestraat. 19 jaar Bianca. Waar zij leren op een bankenstoel. Maar ik heb die bankenstoel verkiezen. Ik heb verkiezen kantienstoel. Want er staan veel bij een bankenstoel. Maar die kantine, weet ik, is een bakkerskant. Right, kantine. Verstaan je zo? Die drank. Drank geeft jou een lekkerte. Dat is ook een drank verslappend is. Wanneer uiteindelijk lijkt je gezicht zoals mijne. Elke merk heeft een story. Elke tekortkoming in mijn leven is een story. Want als je verleden bepaalt je toekomst. En als altijd is altijd dat iets in je verleden kan doen. Zo moet je hierdie jaren toen ik Petersens heel goed voel. Ik denk zo die verlies van alle pa. Ik heb ook verlies mijn enigste kind. En ik denk, als je verloren, dan kost het zijn zo'n leven weer. En ze denkt tegen memories. Maar memories moet voor jou blijven, dus niet zeer. Laat ons zien of die jaar voorbij is. Ik loop dat in de werk.
Girlfriend is in the Maar niet vervolgd. Zie ja, dit is er nog een. Yes, dit is er nog een muziek. Goedemorgen allemaal. Mijn naam is Letitia Tiala, ik ben van Tousrivier. En ik heb die rol gespeeld van Cookie. En woorden heeft voor mij baie betekend. Ik heb gedacht, ik heb altijd in de straat gelopen met een glimlach op mijn gezicht. Maar die mensen die mij hard gekend. En toen ik bij woorden kom, heb ik healing van binnenaf naar buiten gekregen. Daarom kan ik een woorden baie makkelijk zien. Wauw. Appels, schooldochter. Sana. Ik is klaar met jou. Het is rol van Sana Pieters te school. Zo, ik kom ook al een paar jaar aan de woning, waarvan ik kom leren hoe om met dossier, met doorstukken en met die gemeente wat ik kreeg, dat ik geleerd om mezelf te gaan lezen. En om vertrouwen te hebben mensen en mezelf te kan verwaardigen. En ik heb ook een geschenk gekregen. Die tijd wat ik bij mijn moeder was. En mijn geschenk is mijn story wat ik voor jullie uitgevoerd heb. Dat is mijn story. Zo. Goedemorgen allemaal. Ik is bijna gesloten. Ik heb ook aangesluit. In Moordin. Maar ik speel die rol van China. En ik is meer China. Ja. Toen ik bij Moordin aansluit, 2023, heeft Moordin ook mij geleerd hoe om van binnen genees te worden. Oh yes. En hoe om andere mensen aan te zien in een ander licht. Toen ik in Tousrivier kom, toen is Tousrivier een afschuildorp. En ik was niet gelukkig meer. Maar toen bij Moordin aansluit, toen leert Moordin van mij om beter keuzes te maken in het leven en om anderen te aanvaarden. Om jou te leren, om voor jezelf op te staan en iets beter te beginnen in je leven. En vandaag is ik een zakenman in Tousrivier. Goedemorgen, ik ben Magdalena Johnson. Ik heb die rol gespeeld van Merlin. Baie bekend in Tousrivier. Ik kom uit een moeilijke omstandigheden. Mijn pa was een stukkende mens, maar moeder heeft mij kunnen leren. Wat is het om te luisteren en wat is het om te leren? En hoe is het om terug te gaan naar je kinders toe? Wat je alleen groot maakt, hoe om hulle te hebben. En ik is respect. Ik heb kalmte in mezelf. Ik kan mijn kinders bij goed hanteren. Maar alles wat in de school uitkomt, en dan lig ik ook een pleegskind. Maar dat is een wonderlijke geleerde. Als je die tijd hebt om bij moeder uit te vinden, jullie wat gedaan, wees vreemd. Moet niet schaam wees wat ik was gekomen, maar wees vreemd. Die geleerdheid is in je hart. Goeiedag mensen. We allemaal kennen zelf van Asia. Ik speel correctieve beambte Matilda. Ik ben 2019. Mijn leerders aangezet. Die vorige jaar toen ik mijn zin verloor. En as you can imagine, toen ze nog stukken. Maar daar aansluit als ik 1 dag zou doen. Ik heb gekregen. Aanvaarden. Ik heb met mijn list te verwerken. Ik heb geleerd om aan te gaan. Maar bovenal om te waarderen, ik voor mezelf. Mag dat jullie stuk, hoe ze welkom om mensen, maar zo weer jullie kunnen ze dan nog toe. Goedemorgen allemaal. Ik ben Marleen Schepers. Ik heb die rol als Wina vertoond. Toen 2023 bij Moorden aangesloten was ik hartzeer en stukken van binnen.
Maar by modern het ek geleer om myself te wees. Ek het my waardes geontdek. Ek het nou 'n beter gesprek met mense en kinders. Ek wil hulle nader nooi om te kom aansluit. Julle sal nie spyt wees nie. Ek het geleer, ek moet nie baie praat nie, ek moet luister. Goeiemôre almal. Ek het 2019 by Modern aangesluit. Ek was die eerste lede wat by Modern aangesluit het. En ek is vandag nie spyt nie. Modern het vir my kom leer, jy kan nie altyd reg wees nie. Met luister. Modern dink ons altyd ander mense beheer. Jy kan jouself beheer, maar jy kan nie. Maar jy kan 'n invloed op ander mense. Maar jy kan nie 'n ander mense. Toe het ons life coach nou die dag vir ons sê, wat is nou soveel se nood? Want ons sê dadelik, geld, werk. Maar toe ons het uiteensit, wat is nou soveel se nood? Toe leer ek by Modern, hartseer, gebrokenheid, seer. Die pakket is in toos gewees. Nou, hoe gaan die hele ding uitbeeld? Is om hierdie toneel aan mekaar te sit. Om vir toos en vier te sê, daar's wat. Yes.